Vieques. Cerca, né? Uma caminhada de afluar. É, ó. Tjo. Kan jy hulle nie emotionless wees op jou gesigte nie? Jy's 'n Do you like your box binne? Hy's wat? 'n Bier binne. Ja. Dit rare gebeur binne. Ja, ek het gedog jy gaan my bek hê, jy weet hoe jy staan nou. Ek dink vir myself, wat sal Rey nou doen? Bier is in sy box. Nee. Ja. Hy is genuine, hè. Ja. Ek dink vir myself, wat sal Rey nou doen? Gaan hy om weer daar binne sit? As Rey nou baie slim was met die goeder, dan is my odds minder, so dan gaan ek 10-1 verloor. Jy gaan op Rey se intelligensie. Wat? Het jy die bier al binne of nie, hè? Nee, die bier is daar binne. Kom op jou ballbox. Ek sien. Wat sê jy, fokker? Wat so? Toe voor wat? Dankie, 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 dankie. Weet jy wat gaan ek nou met die bier doen? Ach, om drink.